See, I'm not one to talk much about other people. But let me tell you this. As Yvonne by die huis ingestap het met haar vier kinders. Ja. Kyk, in die begin het ek dit toegelaat. Dan sy gekom met haar vier kinders, nee? Net voor etenstyd, by the way, net voor etenstyd. Dan sit daai vrou. Dan skep ek op vir ons almal. Kyk, ek het mos baie kos. Nie dat ek nou, maar ek het baie kos. Ek het altyd baie kos in my huis in. So ek skep vir my op, vir my kinders, vir my man, vir haar en haar kinders. Maar toe sien ek mos dit raak aan 'n gewoonte. Ek dink, ah ah. Toe laat ek eendag sy sit. Kan jy dit glo? Again, I'm not one to talk much about other people. Kan jy dit glo? Daai vrou het haar man gebel en vir haar man gesê moet oorkom. Sy kuier nou so lekker by my. Hy kan maar saam met my man kom sit. Ek dink, mama, jy kan sit tot die son opkom môre. Ek gaan nie opskep nie. Ander mense het nie skaamte nie. Ah, ah, nee. Ah, ah. Nou sê die kinders nog. Die een sê met so 'n grootetjie. Hy voel hy eet nie sy vleis saam met die ander kos, hy soek dit separate.